Ons hoop om wel dat vir u weer hier in die gebou te kan verwelkom. Vandag is ons tema die kerk is nie 'n erediens nie, of is dit? Ons nooi om dan saam met my by hierdie geleentheid by hierdie bedenking daaroor na te dink. En ek roep ook in herinnering twee van my teologiese professore se werke en denke hieroor. Beide van hulle het 'n groot invloed op my eie lewe gehad. Wie het die reg om in u woonplek te mag kom, Here? Wie mag in u teenwoordigheid kom vertoef? Hulle wat deur u toedoen en goedheid gekies het om te doen wat reg is in u oë en wat goed is. Amen. Geliefdes in die Here Jesus Christus, genade vir julle, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus die Here en die Heilige Gees. Kom ons lees vanoggend uit Efesiërs die boek oor die gemeente, oor die kerk van Christus, die uiteensetting van die inkleding van hoe die kerk van Christus behoort te lyk. Ons lees vanoggend saam uit Efesiërs 1 vanaf vers 3 tot 6 en ook 4 vers 12 tot 14 en vers 20. Kom ons begin dan by Efesiërs 1. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. En so het hy nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons volgens die genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir sy groot genade wat hy in sy geliefde seun aan ons vrylik geskenk het. En dan ook in hoofstuk 4 gaan ons saam lees 4 vers 12 tot 14 nadat hy die beskrywing gee van Christus wat deur sy gees aan ons verskillende gawes uitdeel en aan ons kom skenk, dan sê hy in vers 12 sy doel daarmee was om gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. So sal ons uiteindelik almal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God. En dan sal ons sy kerk wees soos 'n volgroeide mens, volmaak en volwasse soos wat Christus is. En dan in die 20ste vers hier in hoofstuk 4 lees ons in die of tref ons dan eintlik die beeld van die ou en die nuwe mens. En dan sê Paulus 'n baie interessante gedagte hier by vers 20 net eenvoudig, kort en kragtig. Wanneer hy die band tussen die ou en die nuwe lewe trek, dan sê hy dit is nie hoe julle Christus leer ken nie. Hierdie is 'n boek van wyle professor Attie Barnard, een van my dosente, oor die erediens. Die geskiedenis van die erediens, die inkleding van die erediens, die verloop van die erediens, die redes waarom die erediens oor 'n tyd ingeklee is soos wat dit ingeklee is, waarom dit begin is en hoe dit dan voltrek is. Uiteindelik ook die erediens se uitloop en afloop die wêreld in. Dit is baie moeilik om oor so 'n boek dikker as die Bybel iets te sê oor die erediens. Ek gaan probeer om dit baie kort te doen en vanoggend saam te vat deur die volgende gedagte net met u te deel. Die erediens is ontmoeting van God met sy volk en sy kinders. In hierdie ontmoeting is dit God wat die initiatief neem en ons uit die normale gang van die lewe
terugtrek om hier stil te word, hier by mekaar te wees en dan met die oog daarop om ons op te bou, toe te rus, te versterk. En ons dan weer in die gewone gang van die lewe in terug te stuur. En in hierdie ontmoeting en die gebede van die erediens, kom daar vir ons 'n nuwe perspektief op die lewe wat God aan elkeen van ons gee. Die roeping wat God aan ons gee en waarmee hy ons dan ook die wêreld instuur. Professor Barnard het baie graag die erediens as 'n fees, feestelike ontmoeting beskryf. En dan gesê dat hierdie fees eintlik deurloop en voortgesit word in die wêreld daar buite. Hier voor my in hierdie gebou het baie mense gesit wat om een of ander rede verhoed is om 'n erediens by te woon en dan haar vir my gesê dat hulle dit baie gemis het. En as hulle kan sou vra, dan sou hulle verskeie redes aanvoer. Die stil wees, die saam wees, die oordenkings, die vorm, die gebeurlikheid binne in elke mens wat tot stand kom nadat ons hier by mekaar is. Uniek en anders. Anders as op enige ander plek waar ons as gelowiges sou dink om by mekaar te wees. In die week op die radio program het Dr. Eugene Alles, hy is 'n psigiater, geskryf en gesê dat mense in hierdie tyd ondervind hulle by hulle praktyk dat mense baie graag met hulle wil kom gesels. Hy sê en hulle vind dat hulle dan al hoe meer praat en praat sonder oor allerlei dinge. En toe sê hy iets wat die mens getref het. Hy sê ons is kinderwesens. Ons het 'n behoefte aan aanraking. Ons het die behoefte om saam met mekaar te wees. Ons het die behoefte om saam in samesyn met mense te wees en die vormende waarde daarvan. Daarom seker dat God dit van die vroegste tye af so gekies het dat sy kinders op 'n wyse soos hierdie by mekaar sal kom om versterk, opgebou en gestuur te word. Ons weet ook die kerk is buite in die wêreld. Daar waar motors beweeg, waar kinders lag, waar onderwysers onderrig gee, waar besighede funksioneer, waar boere boer, waar daar musiek op die straat speel. En in die wêreld is waar God die kerk geroep het. Die kerk is nie bedoel om binne in 'n gebou te bly nie. Dit is bedoel om in die wêreld in te beweeg. Om God se kerk en sy koninkryk in die wêreld te wees. Professor Milan Nel het baie mooi hieroor geskryf. En dan sê hy ons is vertoonvensters van God se verandering wat hy gebring het by elkeen van ons. En dan beskryf hy dit eintlik baie mooi as hy sê hierdie verandering wat God by my en jou gebring het en waarmee hy ons die wêreld instuur is daar buite in 'n gesekulariseerde wêreld wat eintlik hulle rug op God gedraai het. En daar waar ons beweeg as nuwe mense wie se lewens verander is deur Christus en deur God, daar gebeur en kom en breek die koninkryk van God deur. Dan sê Milan ook baie mooi, ons is 'n vertoonvenster van nuwe mense. Baie mooi as hy dan aanhaal uit Efesiërs 4 vers 20 waar die ou en die nuwe lewe teenoor mekaar beskryf word en hy dan sê die 20ste vers sê dit is nie hoe julle Christus leer ken het. En daarmee is eintlik alle argumente oor die kerk en die leer van die kerk ondervang en afgesluit en beëindig. En dan sê Milan ook baie mooi, die kerk is ook 'n venster van die helende en heelmaak proses van God in die wêreld. En ek wil dit graag lees want hy sê dit baie pragtig. As nuwe mense is ons disippels wat van ons eie gebrokenheid bewus bly. Ons is ook van ons heelwording bewus.
God wat dit begin het, is besig om dit eind uit te voer. Ons is heel in ons gebrokenheid en ons is gebroken in ons heelheid. Dit is daardie heelheid, daardie heelmaak van die evangelie, wat ons verteenwoordig en wat ons dra. En juist hierin is die navolging van Jesus heeltemal anders. Ons is een gemeenskap van mense wat weet dat ons uit genade gered is, sê hy, en ook in daardie genade leef. By die gemeente behoort stikkende mense altyd thuis te wees. Wanneer ons dit verloor, verloor ons die trekkrag van die evangelie van Jesus Christus. En dan al professor Milan vir Richard Armstrong aan, wat die boek geskryf het, Service Evangelism. En ook dit gaan ek vir u lees, want Richard Armstrong sê dit eintlik so mooi. Hy sê, wat beteken dit om kerk en gemeente, mens sou in die gees van professor Barnard kon sê, om eredienst in die wêreld te wees. Dan sê Armstrong, daar waar konflik is, daar is die gemeente een bewerker van versoening. Waar onreg is, daar is die gemeente een agent van transformatie. Waar daar leiding is, daar is die gemeente een gemeenskap van medelye wat die behoeftes van mense bedien. En waar daar korrupsie is, daar is die gemeente as getuie van die wêreld, waarheid, excuse. En waar mens van mens geskei is, daar is die gemeente een demonstratie van Godse liefde en ons eenheid in Christus. Ellen Kreider het navorsing gedoen oor wat is die redes waarom die vroeë kerk exponentieel so mooi en goed gegroei het. En dan sê Kreider, behoort ons eintlik in die 20ste eeuw altyd daaroor na te dink, steeds daaroor na te dink, hoekom het daar die kerk so gegroei? Ons kan natuurlik nie dit alles net lynreg toepas nie, maar dit is goed om die waardes en die krag van daardie eerste gemeente te meet en dit in vandagse terme toe te pas. Maar Kreider sê daar is hoofsaaklik drie redes. Die eerste sê hy, om 'n inklusiewe gemeenskap van gasvrye mense te wees. Die gasvrye dui maar daarop dat ons mense graag ontvang bedien met die liefde en die diensknegtgestalte van Christus. En dan om met toewyding deel te neem aan sosiale transformatie, met ander woorde, om ons wêreld 'n beter plek te maak. Dit bly toch altyd deel van die kerk van Jesus Christus. Ons is in koninkrykstyd in die kerklike jaar. Dit is die tyd waarin ons dink aan hoe die koninkryk en die koning van die heelal in hierdie wêreld voete, hande en gees kry. En dit is deur een my. Die derde sê hy, om op 'n alternatiewe manier te leef wat 'n uitdaging is vir die status quo. Altyd nie daaroor te dink. Dit uit te daag waarmee ons tans besig is, in my eie lewe besig is. Besig is om te doen en te vra of dit doelgerig en toepaslik vir die evangelie is. Ek wil graag afsluit met 'n gedig van Niels Jackson. Hy skryf om begenadig te wees. Ek dink dis heel toepaslik om, wanneer ons dink oor die erediens in die kerk, dit met mekaar te deel. Ek lees dit graag. Begenadig my met broosheid, Heer, dat ek van breekbaarheid bewus, my drang na twis sal blus. Gee my voete fyn gevoeligheid, dat ek versigtig deur die wêreld stap, pleks van voor die voete vertrap. Maak my radar teerheid, Heer, eerder as dat ek my medemens beseer. Maak o God my bene bros, sodat ek op U moet steun, dat ek U hand nooit kan los. Laat deernis, Heer, dan dien as krag, as sagte skild in elke stryd, as vaandel van U mag. Mag die pad voor jou gelyk raak, mag die wind van agter waai, mag die son op jou gesig wees, en milde reën jou veld besaai. En totdat ons weer ontmoet,
Mag God jou in die palm van sy hand bewaar. Ou man sit by die straatkafees en kyk al die mense loop in en weer. Die boemelaars ras by die wimpiebar en Fontana is op tot laat in die aand. Kaalvoet kinders in die straat wys parkeerplek aan en hou dan die hand, en hou dan die hand, en hou die hand. Oh, en ge, jou sente, jou drome, jou kleren vol gate, ge jou hart vir jou vrou, gee jou hart vir jou vrou.